Dit is maandag 25 Julie 2022. Nou, hierdie briekmerk van nou doen ek oor sommer net 'n paar goed wat ek nou deur die loop van laasnag en vroegoggend raak geloop het. En goed wat vir my interessant is en dingetjies wat ek dink 'n mens moet weet. Ek wil net begin met hierdie prentjie. Nou baie mense, as ek my goed op Twitter bekendstel, dan kom van die ouens terug en vra, hoorie, is dit jou videoblog daai en so. Want op Twitter is hierdie prentjie wat julle nou na kyk, dit is my avatar op Twitter en my skuilnaam is Karumba. Ek het die ding gemaak met 'n naam wat 2 van my rekeninge plat getrek was deur daai manne daar, want hulle hou nie baie van my stories nie. En jy sal ook sien as jy op Twitter is en jy wil my volg, dan as jy klik follow, dan kom daar 'n waarskuwing op wat vir jou verduidelik, dis 'n gevaarlike profiel wat jy nou wil volg. Maar in elk geval, dit daar gelaat, ek noem dit maar net. Die eerste ding waaroor ek wil praat is hierdie stukkie nuus. The Bank of Russia lowered the rate to 8%. The Board of Directors of the Bank of Russia at a meeting on July 22, 2022 decided to lower the key rate by 150 basis points to 8% per annum. The next meeting of the Board of Directors of the Bank of Russia, which will consider monetary policy issues, is scheduled for September 16, 2022. Nou, dit moet sekerlik pynlik wees vir die manne daar in Europa en vir die manne in Amerika om hierdie soort ding te sien. Want kyk, die manne word gerook met die rentekoers. Ek meen, ons het self 'n oordentlike klap gekry van ons reservebank af. So, dit is vir my net interessant. Hulle prima uitleenkoers, hy het op 20% gedraai net na die inval in die Oekraïne begin het. 20%. En kyk waar trek hy nou. 8%. Nou wonder ek net, waar is Biden se stories van hy gaan die roebel rabbel maak en hulle gaan die Russiese ekonomie verongeluk. As dit verongeluk is, dan is ongeluk lekker, lyk dit vir my. Nou, hierdie is nou 'n bietjie 'n langer ding. Ek gaan net so 'n stukkie lees. Julle kan die ding maar stop en die hele ding lees. Spar CBI Investment Research is one of the main subdivisions of Sparbank. According to division's economist, the process of falling prices or deflation will begin in the Russian Federation in the near future. Domestic inflation has already slowed down. So according to Rusland, in July, it was 0 for 15 days. On July 22, the inflation rate will be negative. Nou, kijk. Dit moet soos 'n rooi warm poker deur 'n paar manne se agteruit te trek as hulle dit lees. Hulle wil nie hierdie soort ding lees nie. Dit maak glad nie hulle dag vir hulle as hulle in Europa hierdie goed lees nie. Want almal sit met helse inflasiekoerse. Ons self het ook 'n oordentlike shot weg. En dan kom ek nou by goed wat na aan my hart lê en wat my regtig, dit maak my die bliksem. En dit is 'n kommentaar wat gepos is deur die Russian Embassy UK op Twitter. Kiev is shelling the territories. Living quarters, residential areas, schools, kindergartens, and people whom they believe must come back under their government. In doing so, Ukraine used civilians as human shield, deploying heavy weapons on civilian sites and territories. En dan is hier nou foto's waar jy nou kan kyk. Daar is 'n klein fotootjies van die plekke waar jy kan sien hoe die Oekraïners hulle wapentuig op hierdie plekke neersit. Nou daar was al baie gepraat oor hierdie ding en dan was daar ook natuurlik die kommentators wat van die standpunt af uitgaan dat Rusland sukkel daar in die Donbass en so. Maar die primêre rede hoekom die Russiese magte stadig werk deur die Donbass is omdat meer as 90% van daai mense wat daar bly is Russe. En dit was een van Putin se instruksies aan die weermag. Hulle moet siviele instellings soos bra en sulke goed
infrastruktuur moet hulle glad nie net links en regs verwoes nie. Hulle moenie die goed onnodig verwoes. Hulle moet wegbly van die landerye af. So hulle moet op die paaie bly. En dit het veroorsaak dat die Oekraïners reg in die begin, ek nogal 'n paar Russiese voertuie uitgehaal het hoor, omdat die ouens op die paaie gebly het. Maar nou ja, en dan was sy opdrag, hulle moet versigtig werk met die mense daar. Want dit is hulle mense. En hierdie Oekraïners, Zazis. Ek het dit al gesê, hulle is vuil goed in my oë in elk geval. Die stories wat ons gekry het, wat uit Mariupol uitgekom het, en wat ons nou weer gekry het, daar uit Severodonetsk uit en so, en Lysychansk. Dit is skreiend wat daai soldate met die mense daar in daai dorpe gedoen het, hoor. Dit is absoluut skreiend. En dan die ding wat my regtig moerig maak, as jy nou na hierdie prentjie kyk, Donetsk, the city center has just been shelled with something incendiary with phosphorus. Jesse manne, dit is wat die Weste finansier daar. Hierdie goed, wat jy hier sien op hierdie foto, die goed, dit reën neer op gewone mense, die publiek, civilians in Donetsk. En dit is wat daai Zazis vir die laaste 8 jaar gedoen het. Hulle skiet en bombardeer die mense. Ek gaan nou maar nog 'n paar van die foto's wys. Hulle sê maar almal, jy weet, sê maar nog meer dieselfde. Hier praat hulle van 'n lighting chandelier. NATO members are looking for more targets from UAVs. Boys, ek hoop daai Russe donder hierdie ouens so op, né? Laat dit net nie. Daar is 'n geshot, dis nou die goed het verder geval. En dan op hierdie foto kan jy sien, daar kom die goeders af in die tuine en voor die woonselblokke en kyk hoe steek hulle die plekke aan die brand. Hierdie is nie reg nie. En dan is daar hierdie dingetjie wat ek raak gelees het. The Western establishment holds the entire world as their personal factory for the production of their wealth and power. There is an ongoing rebellion that is a threat to their further work. This is what Ukraine is all about. Dink maar oor wat die ou sê hoor. Dis nogal 'n groot waarheid wat hy daar kwyt. Nou hierdie is maar net 'n klein artikeltjie oor die ou van Hongarye. Hungary confirms intention to buy more gas. After meeting Russian counterpart Sergei Lavrov in Moscow on Thursday, Hungary's financial minister Peter Cesarto confirmed Budapest's plan to boost purchases of much-needed Russian gas. Reality remains reality. Without sources from Russia, it is impossible to purchase an additional 700 million cubic meters of gas. You can dream and build castles in the air, but this is the reality. Baie waar. En dan hierdie is net sommer so 'n stukkie trivia. Terwyl ek nou een aand na 'n debat luister, toe stuur een van die luisteraars of kykers die vraag, die stukkie informasie in. The distance between Frankfurt and Sevilla is roughly 1,800 km by rail. If you have a train of gas wagons on this length for how long will that maintain the German chemical industry? Dis sy vraag. Dan kom die antwoord, 8 hours. Yes, boys. Dink aan 'n trein met gastrokke op wat 1,800 kilometer lank is. Dis so ver soos hier van my af van Nelspruit amper by Koelsberg. Ag heer, dis by Koelsberg verby, sorry. Dis af seker, dis heerlikheid. Dis tot baie diep in die Kaap in. 1,800 kilometer lang trein met gas op. En dan dink jy vir jouself, daai volume gas gaan net 8 ure hou. Kyk, hierdie Europeërs is regtig, verskoon nou maar my taal, my maat, maar hulle is in die Kaap hoor. Hulle het 'n klomp lelike besluite geneem. Nie hulle nie, hulle leiers het besluite geneem sonder om te dink. En dan is hier nou net 'n stukkie van wat Viktor Orbán, die leier van Hongarye, hy het 'n toespraak gehou en hy het hierdie volgende standpunte gemaak. En
Hier's 'n paar gevaarlike goed wat hy hier kwytraak hoor. Orbán argued that the decision to impose sanctions on Moscow and supply Kiev with heavy weapons de facto turned the EU and NATO member states into participants in the conflict, but ultimately yielded no results. Instead, today we are sitting inside a car with flat tires on all four wheels, Orbán said in a speech in the Romanian city of Bail-Tusnat on Saturday. Yes, en dit wat hy hier sê is waar, maar glo my vry, daai Europese leierskap sal hom nou weer braai hieroor, want hulle hou niks van hierdie ou nie. The world is not only with us, but it is demonstratively not with us, the Prime Minister added, arguing that instead of thinking about gaining the upper hand on the battlefield in Ukraine, the West should now focus on achieving peace through new negotiations. Orbán also warned that the conflict could easily put an end to Western supremacy and create a multipolar world order. We must try to persuade the West to develop a new strategy, the PM said. He later added that the conflict will end when the Americans and the Russians come to an agreement. Kyk, is dit nou nie vir jou opvallend nie, dat daai eerste minister van Hongarye sê, vrede kan net gemaak word as Rusland en Amerika met mekaar praat. Ja, mense, dit is eintlik 'n vrotspil daai hoor. Die Amerikaners het daai Oekraïne se mense op die altaar gegooi sonder om 'n oog te knip. Elke keer, elke dag, hoe meer ek lees en hoe meer van hierdie briekmerke ek maak, hoe groter kak vang ek in. En dan hierso is nou ietsie wat die Europese belastingbetalers seker ernstig oor opgewonde kan raak. European Commission approves 1.59 billion euros more for Ukraine. 1 billion euros will be given to Kiev immediately. Hierdie mense is mal verby. Hulle eie burgers vergaan van ellende onder die druk van die hoë energiepryse. Ek hoor daar's nou van daai lande, maar spesifiek Duitsland is genoem, waar daar nou begin serieus probleme kom met kos. Blykbaar is Frankryk nie te sleg af nie, want hulle het, soos die kommentator sê, hulle het baie vindingryke boere en effektiewe boere. So hy voorsien nie dat daar gaan 'n kosprobleem vinnig in Frankryk wees nie. Maar dit is alles natuurlik gekoppel of daar brandstof beskikbaar gaan wees vir die boere en kunsmis. En dan hierdie prentjie, moet jy mooi na kyk en mooi dink. Want hierdie prentjie vertel die storie van hoekom Rusland in die Oekraïne is. Kyk wat het daar gebeur. Kyk hoe het NATO Rusland bekruik van 1997. Wat se kak is dit? Hulle het, dis mos nou duidelik dat hulle die Russe gebeur. Wat het hulle te doen? Maar ek gaan nie verder oor, daar is al te veel gebeur. En dan kom ons nou by die Warrefok en hierdie ene, ek hoor gelaag hoor. English rugby seeks to ban transgender women. The Rugby Football Union has recommended a ban on transgender women playing in women's matches, following a 2-year review of the issue, citing physical differences and advantages in strength, stamina, and physique due to male puberty. The proposal will only permit players whose sex recorded at birth was female to compete in the women's game, since the inclusion of trans people assigned male at birth in female contact rugby cannot be balanced against considerations of safety and fairness, the RFU statement read. The new policy could be introduced ahead of the 2022-23 season, if approved by the Union's Council. If approved! Yes, toch. Wat is hierdie mense se probleme dat hulle nie weet wat is 'n vrou en wat is 'n man nie? Hulle is bedonderd in hulle koppe. Ek weet nie wat gaan met hulle aan nie.
En kyk, ek gaan nie baie oor dit praat nie, want dit is nou regtig, dis vir my 'n major Warrefok, en dis die soort van ding wat my vanoggend op Twitter die vraag wat vra het. Wat gaan werklik gebeur met hierdie immorele weste? Ek dink, daar's 'n goeie kans, dat na die wolke oopgetrek het en die son weer skyn oor daai strontstorm wat nou daar in Europa aan die gang is, die westerse beskawing gaan hierdie westerse beskawing is die westerse empire wat gebou is op die westerse beskawing. Daai empire gaan in duie stort, maak nie saak hoe jy daaroor dink nie, hulle gaan in duie stort. Die levels van immoraliteit is skrikwekkend. Die mense leef soos wat my ouma sou gesê het, hulle leef sonder God en sy gebod. En dis presies wat daar aan die gang is. Daai mense se morele standaarde is gone, jy kan nie daarvan praat nie. Dis in hierdie wokeness en al hierdie sexual confusion en rubbish, dis verkeerd. En daai empire gaan in duie stort. En sal dit nou nie ironies wees as die westerse beskawing se standaarde en norme wat die weste gemaak het wat hy was, as dit opeindig dat Rusland die custodians geword het daarvan. Want in Rusland gebeur hierdie soort shit nie. In Rusland is daar nie gender confusions nie. Daar is nie. Rusland is 'n Christenland. Ja, Russies ortodoks, maar steeds Christene. En as jy luister na Putin en al sy amptenare, daai mense is nie immoreel nie. Daai mense het groot respek vir gesonde familiewaardes. Gesinne en families word gepromoveer deur die Russiese regering. Ek weet nie waar gaan hierdie ding eindig nie, maar dit wat ek as my tuiswêreld gesien het, die Weste, het vir my 'n aaklige plek geword. En as ek van hierdie sogenaamde collective West praat en aan hulle dink, dan kom daar twee woorde in my op. Sodom en Gomorra. Ons weet mos waar dit geëindig. Nou ja, dit was nou regtig 'n gaarpunt om op af te sluit. Maar dis ongelukkig so. Dis die wêreld waarin ons leef en ons kan niks daaraan doen nie. Ons kan maar net sien hoe gaan dit verby. Ek is liewersters die ou wat langs die treinspoor staan en sien hoe gaan die trein verby, as wat ek op daai bly die trein is. Ja, terwyl ons van treine praat, klap hy like, klap hy subscribe, share die ding. Dankie hoor.